Hartlike goeiedag. Ek wil graag vandag met jou praat oor die tema buite seisoen. Daar in Markus 11 lees ons van die dag toe Jesus van Betanië op pad was na Jerusalem en 'n vyeboom langs die pad gekry het wat nie vrugte gedra het nie. En dan sê die vers 13 sê dan, dit was nie vye tyd nie. Nou Jesus het van die vyeboom langs die pad vye verwag toe dit nie normaalweg die tyd vir vye was nie. Vrugte buite die normale seisoen. Nou dit verwys na daardie vrugte of eienskappe wat Christene behoort te onderskei van die wat nie die Here ken nie. Om die mense wat jou liefhet ook lief te hê, is nie 'n kuns nie. Dis somervrugte. Dis egter 'n ander storie om die wat jou haat lief te hê. Om nie kwaad met kwaad te vergeld nie, maar om eerder die ander wang te draai. Vir baie van ons is dit mooi, maar onhaalbare verwagtings hierdie. Tog is dit koninkryksbeginsels wat Jesus as het ware as opdragte aan ons gegee het. Dit is wintervye. Dit is die voorbeeld wat hy gestel het en dit is die eienskappe wat 'n siniese wêreld tot ander insigte oor die Christelike geloof kan bring. Ons het immers die gesindheid van Christus in ons. Ons is nuut gemaak. Indien ons bekommerd is oor die afwesigheid van gesonde waardes en norme in hierdie lewe, was daar nog nooit 'n beter tyd om Christen te wees as juis vandag nie. As die Christelike evangelie iets het om aan die wêreld te bied, is dit nou die tyd om dit uit te leef en te verkondig. Jy sien, die prys en waarde van vrugte word bepaal deur die behoefte daaraan en die beskikbaarheid daarvan. Vrugte word duurder op die mark en juis meer waardeer buite die normale seisoen. Dan is dit meer begeerlik en duursaam. Nou, in ons tyd, is dit buite seisoentyd. 'n Tyd waarin daar 'n skaarste en 'n behoefte is aan die basiese waardes en eienskappe wat Jesus van Nasaret alleen kan bied. Liefde, vrede, vergifnis, heelheid. Die ware evangelie was nog nooit meer relevant as nou nie. Maar dan sal ons as Christene soos ek en jy, die krag daarvan in ons lewe moet besef en dit begin uitlewe. Kom ons vra die Here om ons hierin te help. O Here, ek besef dis nou die tyd vir my om wintervye te dra. Help my om die eienskappe van Christus te vertoon, terwyl die wêreld rondom my nie kan nie. Amen. Praat weer volgende keer.